Welkom by die 1919. Vandag gaan ons die oudste geskenk sakkies maak. So wat jy nodig het, is 'n A3 papier. Jy kan enige papier gebruik, maar ek gebruik 'n A3 want net om julle beter te kan wys. So jy vat een kant van jou papier en jy vou net in die helfte. O, en belangrik, maak seker hy's gelyk bo. Vou die ander een net bo die ander een. Nou gaan jy hom plak. Ek gebruik houtgom. Jy kan enige ander gom gebruik, maar ek verkies houtgom. Jy trek 'n dun lyntjie en jy kan met jou vinger oor hom gaan. Nou plak jy die twee papiere aan mekaar vas. Volgende vou jy hom om. Net so 'n stukkie plus minus ongeveer. Nou gaan jy 'n bekkie maak. Dan maak jy seker daai lyntjie gaan op daai lyntjie. Hulle moet presies op mekaar wees. Dan vou jy die kante plat. Dan vou jy hulle halfpad. Nou gaan jy jou gom vat en hom net so daarso plak. So as jy hom klaar geplak het, dan vou jy hom net plat. Dan vou jy hom so. Maak seker hy's gelyk hierbo. Dan draai jy hom om en dan vou hom net presies dieselfde op dieselfde foutjie. En doen dieselfde aan die ander kant. Dan tel jy hom op. Sit jou hand hier binne. Trek al jou foutjies los. Nou hierso kom die moeilike deel. Dan vou jy hom in. Voilà, dit is jou geskenkpakkie. Nou gaan ons hierdie plain en boring pakkie belien. So, ek het 'n paar idees vir julle. Julle kan aartappels gebruik vir stempels. Hoe cool is dit? So, ek vat nou, jy kan enige vormpie vat. Ek vat 'n driehoek. So, ek gaan net 'n koekdrukkertjie gebruik. Jy kan jou ma of pa vra om jou net te help met die mes en sulke goeders. So, nou gaan jy jou mes vat en net hom so uitshake. En daarso is jou driehoek stempel. Om tyd te spaar het ek al klaar 4 gemaak net om vir julle te wys hoe dit gaan werk. So jy vat jou sakkie en dan gaan jy enige stempel hierso uit kies. So ek vat sommer die pink. En jy moet 'n papier by die hand hê net seker te maak dat net om al die ekstra verf af te haal. En dan gaan jy aan met al jou ander vormpies. So ek gaan die hartjie gebruik en ek gaan hom hier in die middel van my papier sit. So jy kan enigiets doen. Jy kan al hierdie vorms gebruik of jy kan net een vorm gebruik. Maar ek het hierdie doilies. Ek het dit pink gesprei om dan pas dit by my hartjie. So nou gaan jy jou geskenkies insit wat jy vir iemand wil gee. Dan vou jy jou sakkie bo om. So nou gaan jy die doilie vat en hom net in die helfte vou. Dan vat jy 'n gaatjie bonser en jy gee hom net so een squeeze. Dan jy twee oulike gaatjies, dan vat jy jou lint en 'n lighter. Moenie bang wees nie, as jy weet jy gaan iets afbrand, vra liewer toe jou ma of jou pa, vra net iemand asseblief. En dan vat jy 'n lighter en dan gee hom net so een tikkie. Dis pap en tik. Sien? Dan rafel jou lint nie uit nie. Dan vat jy hom en jy rol hom net so een stukkie om, dat hy net hierdie gaatjie pas. Dan het jy die oulikste geskenkpakkie. Jy kan jou papier voor die tyd versier, dan hoef jy nie te sukkel nie. En ek gaan gou 'n paar minuutjies vir julle wys. Eerste is die aartappels. 'n Oulike butterfly sakkie.
En dan het jy 'n oulike hartjie sakkie. Dan het jy ook 'n oulike sirkel sakkie. Hier is nog 'n oulike manier hoe om jy sakkies te versier as jy nie verf by die huis het nie. Wat jy nodig het is water. So 2 squeezie seep, ook nie te min, ook nie te veel nie. Sommer gewone skorrelgoed seep. So dan vat jy jou koekkleersel, enige koekkleersel, enige kleer. Dan vat jy jou doppie, dan gooi net so alles in. Een shot sommer. Vat jy jou ander koekkleersel. Ek gaan nou sky blue vat, my gunsteling kleur. Dan vat jy elke, jy kan een strootjie gebruik, jy kan verskillende strootjies gebruik, maar ek gebruik een, want dan meng dit nie met die ander kleur nie. Die derde ding wat jy gaan doen, is jy gaan die strootjie vat en jy gaan net hier so inblaas, tot dit bubbles maak. Dan gaan jy jou papier vat. En om net die opdruk. It's doing it magic. Dan kyk hoe oulik is dit. Jy maak jy met al die ander kleure wat jy gaan gebruik. En daar sou jy nog 'n oulike idee vir 'n geskenkpakkie. Hierso is nog 'n oulike manier hoe om jou geskenksakkie te versier. Moet nie te veel vat nie, anders gaan dit net soos 'n dam wees. In 2 ure het ek 13 geskenkpakkies gemaak en dit was vet pret. Ons het 13 gemaak en almal lyk uniek. Elke een lyk verskillend. Hierdie een het hartjies, daai een het bubbles, daai een het hartjies en bubbles. Hulle almal is net uniek en jy kan enigiets doen, jy kan net rondspeel, jy kan enige idees hierso vat en dit net lekker speel. Ek dink ek kry 10 uit 10 vir hierdie projek, so kan jy. So kom ons op die einde van 'n nog 'n program. Gaan volg my asseblief op Facebook dan jy 10 uit 10. Bye. So nou gaan jy plak. Ek gebruik hout gom. Kyk ons begin vir my af.